bietjie daaraan. Dit sal dan eintlik wonderlik wees as jy die beste teelbulle wat moontlik beskikbaar is op grond van bewese rekord kon aanwys as 'n diamantbul. Nou Stambok kon dit regkry in 2024 wat vir ons vir die eerste keer by die gesogte elite toekenning vier bulle kon identifiseer wat ons graag as diamantbulle wil toekenning gee. Nou, dit gaan basies hieroor dat dit 'n bul is met uitstekende teelwaardes wat deel was van 'n groeitoets wat sy ouers beide uitstekende teelwaardes het. Met ander woorde, hy is nie die produk van 'n korrektiewe paring nie. Hier kom die kruks van die hele storie. Hy het ook 'n bewese rekord van wat hy teel. Natuurlik word dit weerspieël in sy teelwaardes, maar hy moes ten minste 30 nageslag voortgebring het en die retensie op sy dogters moes oor die 60% gewees het. Met ander woorde, teruggehou in die kuddes waar hulle gebore is. En ten minste 30% van sy seuns moes gekeer gewees het as toetbulle. En dan gaan daar nog 'n stapie verder. Ons kyk ook na sy maternale nageslag, sy nageslag. Met ander woorde, hoe goed sy dogters vir hulle kalwe sorg en wat se tipe kalwe se hulle speen. Met ander woorde, hierso is die hele pakket van die absolute topbulle wat geteel is uit stoetelers wat by Stambok aanteken. Die diamantbulle van 2024.